In en om tuinroete word met trots geborg deur Dynamis Properties. Break it down. Ons kuier vandag by St. Blaise Lighthouse, reg op die punt van Mosselbaai. En saam met my is die eienaar, Marius, en dit is nogal 'n baie interessante opset hierdie. As jy nog nooit hier was nie, dis definitief die moeite werd om te kom uitvind hier. Eerstens wil ons gou 'n bietjie uitvind van jou. Marius, hoe het jy hier opgeëindig? Why the Lighthouse? Ja, baie welkom hierso. Dis nogal 'n baie lekker vraag om te antwoord. So die Lighthouse was nooit toeganklik gewees tot die publiek nie. Ons moet almal verstaan dat hierdie perseel is natuurlik van nasionale belang en dit was vir my natuurlik op daardie stadium 4 jaar terug was dit 'n behoefte gewees om hierdie plek toeganklik te maak vir natuurlik vir lokale mense. En dit het deesdae populêr geraak ook onder die internasionale toeriste. Hoe jy het vroeër my die storie vertel toe sê jy wou nog altyd 'n lighthouse gehad het. Dis korrek. Wat 'n droom is daai? So jy ry om die punt van Mosselbaai, jy sien 'n vuurtoring, jy ry die klein paadjie op na bo, jy kry 'n hek wat toegesluit is en jy vra, kan ek net gaan loer? En dan word se muur vir jou gesê, nee, dis nie toeganklik vir die publiek nie. En ja, natuurlik het die behoefte daar ontstaan waar ek gesê het, maar ek sal graag in 'n lighthouse wil woon ook. En natuurlik het ons hier sekere prosedure gevolg om dit dan moontlik te kon maak om hier te kan wees. En hoe lank is julle nou al hier? So 4 jaar, so ons is 4 jaar aan die gang, wat ons natuurlik dit toeganklik maak vir die publiek. Jy kan verstaan dat ons het nou verskeie aanbiedings hier gehad. Hier word natuurlik troues gehou, verlovings natuurlik weekliks en dan natuurlik jou gewone koffieshop sal ek sê. En dan bied ons ook aandetes aan op spesiale geleenthede. Dit het verder uitgebrei dat jy ook tot in die lighthouse kan oornag. Ons noem dit lighthouse keeper accommodation. So jy wat natuurlik van die buiteland of van kom ons sê van Suid-Afrika is en jy wil graag oornag in 'n vuurtoring, is dit heel moontlik nou dat jy in St. Blaise Lighthouse kan oornag. Fantasties. Wat het teen jou getel toe jy nou besluit ek wil dit nou doen? Wat was jou pad? Was dit 'n baie moeilike ding om reg te kry? Hoe het jy uiteindelik toegang gekry om dit te doen? 'n Plek wat glad nie toeganklik is vir die publiek nie, wil jy dan graag heel eers van alles wil jy toegang verleen vir jouself en dan sit 'n pad wat jy moet stap om te kyk hoe gaan jy dit moontlik maak? Nou, onthou daar's nie 'n pad wat na boontoe gelei het nie. Ons moes 'n pad bou. As jy deur die hek gestap het, natuurlik sal jy agterkom daar's 'n paar plekkies wat jy moet aandag gee. Byvoorbeeld 1864, daar was nie voorsiening gemaak vir 'n reistool nie. So met ander woorde, ons het sekere dinge in plek moes kry om dit eenvoudig te maak dat ons die algemene publiek kan toelaat hier. Maar vertel my net 'n bietjie meer van die lughuis self dan. Kan mens nog gaan tot bo? Is hy nog in werking? Ja, Althea, dit is 'n werkende vuurtoring. Ons het 'n besige kuslyn deesdae. As jy nou kyk wat bo in die noordelike streek gebeur, die Suezkanaal waar natuurlik in die Midde-Ooste is onder geweldige druk. So 70% van die wêreld se goedere per skeepsvrag kom deesdae hier by die punt verby. Nou dit word natuurlik deur die radar opgetel hiervoor en dit dien ook as 'n tolhek. Nou om tot bo te klim is natuurlik waar dit gaan by die vuurtoring, so 60 trappe tot bo. Natuurlik het elke vuurtoring sy eie kode. So die kode vir Mosselbaai is 2 skerpligte elke 15 sekondes. En as jy daai lig oor die 45 km radius nie kan raak sien, dan beteken daar's vog in die lug. En soos jy weet, hierdie areas het van tyd tot tyd baie vog en dan stuur ons 'n mishoringklank af. En elke vuurtoring het sy eie mishoringklank, so daardie sirene sal natuurlik 45 km strek. En ek dink dit is waar dit gaan. So aanvanklik is dit die idee gewees. Kom kyk hoe lyk die vuurtoring van binne, kom besigtig die tegnologie, kom af en kom geniet 'n koffie of 'n drankie. En dit is waar dit gaan eintlik. Nou maar dit was baie interessant. Dankie Marius. So daar het julle dit. Nog 'n plek om te kom kuier hier op die tuinroete, die Mosselbaai se ligtoring. Julle kan hom kom klim en kom lekker eet en 'n lekker wyn hier saam met Marius doen. Tot 'n volgende keer.